Nee, het is Louis van Rensburg, een liedjeskrijver wat al van ons mooiste Afrikaanse liedjes geskryf het nie. Hy is ook bekend en bekroond vir sy klankbaankomposities. Klare vir Enkeling, Arende, Glaskasteel en Kinders van die Sabbatsee het al hierdie man sy talent in toon gestel. Vanavond gesels ons met Louis oor sy nuwe op en wakker project. Ook in vanavond sy program Steve Hofmeyer met 'n splinternuwe video, Dis Hoe Dit Is. Nieuwelinge Shine het tonge aan die praat met hulle lekker luister liedjes en... Louis van Rensburg maak weer geraas in die Afrikaanse muziekwereld met zijn nuutste project. Louis van Rensburg het 'n besige jaar voor hom. Binnenkort sal gehoor op hom in aksie kan sien wanneer hy sy nuutste productie, Siene van Rensburg en die B Molle, op die planke bring. En hy kuier vanaand saam met die sterre van hierdie productie by ons in die atelier. Hallo. Dit is 'n interessante naam. Wie het hom uitgedink? Waar kom hy vandaan? Wel, Quentin as 'n non-seeing persoon, 'n blinde, het vir ons 'n challenge gegeen om 'n naam heen. En ons het die idee bietjie rondgegooi, Logner de Kok, Jannie de Tooi en ek en nog een paar ander manne het gesit in Keier en in de mixer. En toe kom Logner, hy het kom ons met sulke phrases voor de dag, toe kom Logner met die idee van Siener van Rensburg en die B-molle. Okay, en ons allemaal stem toe saam, dit werk. Het is lekker controversieel, ja. Die Siener van Rensburg... Wat een geliefde Afrikaanse schrijver ja, is. En dan het dan natuurlijk die B-mol. Mens kan het als een muzieknoot interpreteren of als een doodgewone blinde mol. En wie gaan luisteren naar die muziek? Op wie is die productie gemik? Is al die songs niet of is al een paar uittreffers? Nee, in die program ga ik obviously een of twee van mijn treffers moet zingen om je gehoor iets te geven. Aan mijn kant te krijgen. Oké, okay, maar... die program is niet. En wat sê die productie? Wat is die boodskap? Ons titel gaan wees Sy is Sy. Die productie is een ode aan die vrou. En je weet, een van die grootste inspiraties in my hele leven was vrouwens. Die liedjie van de klankbaan wat natuurlijk die meeste aandag getrek, die bekendste geworden het, is Vos Arnooi, uit Belare vir Enkeling. Wat het hy vir jou beteken, vir jou en jou loopbaan? Alles, alles. Ek meen, ek het nie 'n loopbaan gehad voor Vos Arnooi nie. Tot Henry Milne gekoppel was. Ja, Henry Milne het aanbeveling gekryf dat ek vir hom die music direction vir die movie kan doen. En toe sê hy my, kan ek nou van jou goed luister en toe haal ek het klomp goed uit en onder meer die album Catfoot waarop Vos Arnooi was. En toe hy die goed hoor, toe sluit hy sommer 6 van die songs van die album af in die soundtrack in. Kom ons praat oor die nuwe projek. Sy naam is Netwerk uit 'n stunning cast, Michelle Burgers, Marius Weyer, sulke mense daarin. Wat kan ons verwag te wees? Wat het jy in die klankbaan gedoen? Wel, ons is al halfpad deur. Eindelijk is die musiek klaar gemaak. Wie het daar nie het na my gekom en met die eerste idee. Hy wou Schubert se Opus 100, een van Schubert se mooiste en bekendste werke, wou hy daarin gebruik. En toe het ek sommer vir hom so 'n tragic romantic theme vir cello en klavier geskryf wat ons hoofthema is. En toe het ons begin om MIDI musiek te maak. Louis, as ons kan sê dat mense soos jy en Lorica Raug in die 80er jare aan 'n luisterliedjie beweging gewerk het of betrokke was daarby. Was dit 'n definitiewe besluit? Het mense gaan sit en gesê ons wil 'n nuwe soort Afrikaanse musiek skep? Ek dink 'n hele klomp Afrikaners was besig om heeltemal gatvol te raak vir destyds was kommersialisme in Afrikaans bedryf op 'n manier wat regtig baie min ruimte gemaak het vir musiek. En ek dink 'n klomp verskillende mense op verskillende plekke het dik geraak daarvoor en gesê let's make music, real music. En mense soos Rosa Keet en Merwede van der Merwe was een van die groot geeste agter die ding. Mense wat sterk genoeg kon staan en sê, kom ons skep 'n Stefan Bouwer ook. Klomp van hulle het gekom en 'n ding by mekaar gesit en gekoördineer. En van ons kant af het ons begin om opnames te maak wat in 'n ander genre was. Luister net die beweging tot waar ons vandag is, tot waar ons op pad is. Waarheen dink jy is dit vir Afrikaanse musiek? Ek dink die hele verwysingsraamwerk waarbinne ons bestaan het geweldig verander. Die hele kommunikasie ontploffing. Julle het groot geword met techno, met club en clubs. My seuns ook het met heeltemal 'n meer industriële benadering tot musiek en tot kuns groot geword. En ek dink ons is besig om te verstaan dat die ou
wereldse muziekwaardes eindelijk tot een groot mate irrelevant raak. Siener van Rensburg en die B-molle, alias Louis van Rensburg en Frinne, het saam met Geraas die volgende muziekvideo vervaardig. Louis het ook met hierdie nieuwe materiaal van hom een draai gemaakt by die Klein Karoo Nationale Kunstefees.